Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Welkom terug by die oordeenking. Ons kyk vandag na 'n vers wat Jesus iets gesê het en dis 'n vers wat baie keer misgeïnterpreteer word en baie mense deurmekaar raak. En dis Johannes 13 vers 18. Hy sê: "Ek praat nie van julle almal nie. Ek weet goed wie ek uitgesoek het." Nou hierdie is 'n vers wat amper daai sekwie siekte bring. Jy begin so. Jy weet jy hou nie daarvan nie en jy dink ek kan dit nie glo nie. Jesus nou net 'n paar uitgekies en dis nie wat hierdie vers sê nie. Jesus sê ek weet wie nederig is. Ek weet wie leef soos wat ek wil leef. Onthou toe Jesus aan by die laaste maal om die tafel saam met al sy disippels gesit het, het hy geweet Judas gaan hom verraai. En hy het geweet oor hierdie ander 11 volg hom nog, maar Judas het 'n ander pad gekies. En dis wat Jesus hier sê. Dis hy sê ek weet wie leef soos wat ek wil hê hulle moet leef. Wie God my Vader wil hê hulle moet leef. En daarom God het sy seun gestuur sodat almal die ewigheid kan hê. Dis sodat niemand verlore sal gaan nie. So daarom is daar nie net 'n paar uitgekies nie. Daarom is daar nie net ek en jy nie, want baie mense gee op en dink, maar as hulle gekies is en dan sal ek seker nie gekies nie. Maar Jesus sê, hoorie, ek weet wie gekies is, maar dit is eintlik ek weet wie leef soos wat my Vader wil hê hulle moet leef. So kyk vandag, hoe leef jy? Is jy die disipel wat volg, wat met die regte hart Jesus volg? Of gaan jy maar net vir jou eie gewin of dit wat jy wil bereik, soos Judas? Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat U die rede is vir ons bestaan en dat U sê, maar ek het julle lankal gekies. Daarom het ek my seun gestuur. Ek het my seun gestuur om julle almal, sodat niemand verlore sal gaan nie. Maar ons gaan baie keer en ons kies ons eie lewe, ons eie pad. En dis hoekom ons partykeer nie die skrifte verstaan nie. Dis hoekom ons partykeer nie verstaan wat Jesus sê nie, want ons kyk met die verkeerde bril of deur die verkeerde bril na dit. Here, wil U ons nie help nie. Help ons asseblief dat ons dinge sien en in konteks lees soos U dit bedoel het en soos U het gesê het. Want U het gesien en U sien reeds hoe ons harte lyk. En as ons harte dit plekke wat nie reg is nie, wil U nie kom en dit vandag kom genees en kom beter maak sodat ons deel kan maak van hierdie planne wat U het nie. Prys en ek eer en ek dank U dat ons dit vandag vir U kan kom vra en ek bid dit in die naam van Jesus. Amen. Dankie dat jy ingeskakel het. Ons kuier môre verder. Totsiens.